Vriende, wat maak jou bly? Waarin vind jy jou vreugde? Dis natuurlik 'n moeilike vraag om te beantwoord, want dit is uniek tot elke persoon. Sommige mense vind blydskap en vreugde in familie en vriende. Ander vind weer hul blydskap in hulle besittings. Daar is ook baie mense wat blydskap vind in hul besigheid, hulle prestasies, hulle aansien of hulle reputasie. In vandag se tyd is daar baie mense wat slegs genot en plesier najag en glo dit sal hulle bly maak. Wat leer die Bybel ons oor blydskap en geluk? Wat lees ons byvoorbeeld in Handelinge 13? Hier lees ons van Paulus en Barnabas. En hulle is Antiochië. Hulle is besig om die evangelie van Jesus Christus en sy verlossing aan die Jode van hierdie stad te verkondig. Daar is egter 'n probleem. Die Fariseërs, die priesterhoofde, die familiehoofde verhinder Paulus en Barnabas om die evangelie in die sinagoge te verkondig. Ons lees in Handelinge 13 dat hulle hom keer op keer teespreek, hom selfs beledig wanneer hy die evangelie verkondig. Paulus reageer dan deur aan die Jode te sê: Indien julle nie na my wil luister nie, indien julle nie wil luister na die blye boodskap van Jesus se verlossing nie, sal ek die evangelie verkondig aan die heidene van Antiochië. Met die aanhoor van hierdie nuus is die heidene ongelooflik bly. En hulle juig en jubel van blydskap. Hulle is bly omdat hulle nou aan die hand van Paulus se woorde kan hoor dat hulle ook deel kan wees van God se huisgesin op aarde. Hulle kan ook nou verstaan en besef, nie net die Jode nie, maar ook hulle, vreemdelinge, kan gered word, is gered indien hulle glo in Jesus Christus as hulle verlosser en Heer. Van daardie dag af het hierdie heidene hulle blydskap en hulle vreugde gevind in God en in 'n verhouding met God. Die vraag natuurlik is of ons ons blydskap in die wêreld en in die dinge van die wêreld vind, of vind ons ons blydskap soos hierdie eerste gelowiges in die blye boodskap van Jesus se verlossing? Vind ons ons vreugde en blydskap in God en in 'n verhouding met God? Mag die Gees ons vandag en elke dag inspireer dat ons ons blydskap, ons vreugde sal vind in God en in 'n verhouding met ons Vader. Mag ons ons vreugde vind, mag ons bly wees wanneer ons die evangelie, sy woord aanhoor en weer opnuut besef, ons is gered. Ons is kinders van God. Amen.